Sorry tieners, jullie gaan niet gaan nie. Ek wil graag met jullie ook praten op grond van dit wat oom Willie gedeel het. Oom Willie het gepraat, oom Willie het gepraat oor tyd alleen, en hy, wat, die goed wat hy gesê het, is die goed wat ek graag, graag wil deel met die gemeente, maar ek wil graag met jullie ook praat, want die goed wat ek praat is fondatie goed. Ek wil praat oor gebed. Alweer. En baie dankie dat jy sê alweer, ja, gaan weer met gebed, oor gebed praat, want die Heere openbaar, soos wat ek meer studeer en bepeins en lees, openbaar die Heere meer goed aan my. Met aan die selfskrifte wat ek laas week gelees het, gaan ek weer lees, want die Heere maak nuwe goed oop. En ek wil nie net vir die tieners dit sê nie, ek wil vir die oudstes van oudstes sê, ek denk die is seker die oudste onder ons, David Craig sê, gebed is geweldig belangrijk. Ek herontdek dit te weer, en as ek vanmorgen weer oor gebed gaan praat, is vir my een nieuwe ontdekking. Ek staan verbaas oor wat gebed is, is veronderstel om te wees. En ek wil dit met u deel. Is, moet net nie afskakel, sê, ah, gebed. Kom, ek begin jou vraag. Wat is die moeilijkste ding om te doen in jou leven ten opzichte van godsdienstbeoefening? Als ik vir jou die vraag vraag, dan kom die antwoord bij mij op gebed. Dat is die moeilijkste ding. Als ik begin bid draai, wat is niet lang, dan denk ik aan die braai en die vis vangen en al die goed. En dan ek terugkom te focus op gebed. Raai wat ik weet, ik sien ene steen nie. Want, kom ek geef jou voorbeeld, Sondag is in die kerk, maar wanneer daar een biddag is, op een vrijdag aand, dan skitter ons in ons afwezigheid. Want ons denk die gebed is belangrijk. Wel, dis die afleiding wat ek maak. Hoekom stoei ons met gebed? Wat is die rede? Want ek dink as ons gebed sal verstaan, dan gaan ons leven verander. Nie net my leven gaan verander nie. Ek gaan mense om my impakteer en beïnvloed. En dit is wat oom Willie van praat. Hy praat van, as ek by die dokter, dis sy term, as ek by die dokter se spreekkamer wag, weet ek, die oomie sit daar, of die tannie is, die is daar tannies op, maar sit daar. Ek het een afspraak gemaakt, en hy sal dit verseker nakom. Ek gaan net sê die redes nie, maar hy gaan verseker die afspraak nakom. En so het ons afspraak met God as ons bid. En as ons dit nie so gaan sien nie, dan gaan ons nie bid nie. Het is baie interessant dat elke mens op hierdie aarde aanbid. God het binnen in ons gesit, is iewers in Prediker, wat hy sê, hy het eternity, hy het ewigheid in ons gesit. Elke mens het die behoefte om te aanbid. Maak nie saak wat er geloof is die. Van nu, hy is dwars deur. Almal het hy wete binnen om, hy het een soeke om te aanbid. Allemaal het dit. Ons Christen ook. Maar ons stoei met dit. En ons is die enigste een wat weet God is daar. As ek afspraak maak, is hy daar. Hy sal daar wees. Die dokter kan daar verskoning hê. Hy is bezig met die operatie, maar God sê hy is altyd daar. Maak nie saak wat die tyd van die dag of nacht. Hy is daar, wacht. Hy wag om my afspraak na te kom met jou. Ek het een keer toe rij, ek en Rona, ons het trouw gehad in Pretoria. Ach nie in Pretoria, in Potch. Toe ons in Pretoria kom, toe is daar een massive verkeersknoop. En ek weet nie eens precies waar het was nie. Wat is daar in Mol, daar langs die teerpad, nou by Highway, my vrou? Mende, net so voor men, en daar was die ongeluk geweest. Nou staan ons, seker vir 10, 15 minuut, en ek
kyk rond en ek sien in een groot gebouw, sien ek, ek weer is een moslim vrou, want sy die kleren dra gaan gaan. In die venster, ek dink waar die trappe op en af gaan, sien ek die jong dame, hoe sy, dan sy op af en op, en ek aanvaard toe, dis sy is bezig om te bid. Dan kniel sy, en dan staan sy op, en dan kniel sy, en staan sy op, en dan kniel sy, vir 10, 15 minute, ons staan doodstil in verkeer, en ek hou hierdie guld op, en ek sê, wauw, kyk net hier. Sy aanbid 'n dooie God, wat nie een God is eindelijk nie. En sy is bereid om vir ure haarself te offer en sê, Here, ah God, ek aanbid jou. En weet jy hoe dit so in my gepraat? Ons wat weet, luister, hy leef, jong mense, hy is daar en hy luister na my. En dan stooi ons, sê, ek het nie tyd nie. Wat is die rede? Ek glo die rede, een van die redes is, die duivel wil nie ons bid nie, want hy weet, dis 'n kragtige wapen. Kragtige wapen. Om sy koninkryk te vernietig. As jy kyk na Jesus se lewe, Jesus het vir ure gebid. Ek kan nie vir die skrifte gee, baie skrifte, hy sê, hy het, in die nacht het hy gaan bid, en dan die volgende oggend het hy eers weer teruggekom, by sy disciples. Ons gaan een van die skrifgedeeltes lees. Baie interessant, Jesus wat God was, het ure spandeer in die teenwoordigheid van sy Vader. Hoekom? Want het was ontmoeting geweest met sy koning, deur die Gees, wat hy kon hoor wat God sê, en dit hy gaan uitleef. Voordat hy sy 10 disciples, sy disciples gekies het, die tyd by sy Vader spandeer, baie lang tyd, toe hy terugkom, toe pieke hulle, toe roep hulle, hier spandeer, gaan net een bykie iets daarover sê, maar gebed my boete en sê sy grootste sleutel, reg, hoekom bid ons net, dis die antwoord, of dis die vraag wat ek gevra het, ek dink die antwoord is, ons besef nie wat die waarde daarvan, nommer 1, nommer 2, ons hou nie daarvan as daar nie resultate is nie. As ek iets doen en daar is nie resultate nie, dan hou ek nie daarvan nie. As ek gaan een voorbeeld vir jy gee, ons was een keer by die lughawe, en toe was Koos en Heidi, ek dink nie die kinders was daar nie, was ook daar gewees. En Koos loop so, en ek sien hom voordat ek al groet te draai weg, en hy stap na hierdie groot kookmachine toe. En hy het geld in sy hand, ek dink daai tyd was dit nog 10 rand, ek weet nie, maar ek sien jou van hy druk geld in, druk ek knoppie, hy het eers geloer, wat is daar, druk ek knoppie, en niks gebeur nie. En ek sien hy blaas een bykie op, en halweer geld uit, hy druk weer die machine in, druk ek knoppie, niks gebeur nie. Nog een bykie rooier, hy word al groter, en hy gooi die volgende noot in, niks gebeur nie, en toe gebeur die volgende, hy gee die machine so skop, laat hy bewe, hy ruk en plak om so, sê een paar woorde wat nie Afrikaans was nie, en stap weg, dis nie waar nie, dis nie Koos nie, maar, dis nie jy nie Koos, maar, hier is die story, dis wat ons ervaar in gebed, ons gaan na God toe, en ons praat met hom, en daar is nie resultate nie, en raai wat, ek gaan nie weer geld in hierdie machine gooi nie. Ek vermy die machine, omdat ons dalk nie resultate kry nie. Die vraag is, is dit God wat nie hoor nie? En hy sê in sy woord, hy hoor, kom ons gaan soen toe, kom ons gaan na Matteus 6 toe, Matteus 7, Matteus 7, want ons moet ons self een vraag vra, is dit God wat nie hoor nie? Ons kyk wat sê die woord, Matteus 7 vers 7. Matteus 7 vers 7 sê, bid en vir julle sal gegee word, soek
en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen, tiener, elkeen wat bid, ontvang, en hy wat soek sal vind, en vir hom wat klop, sal oopgemaak word. Met ander woorde, my boetie en sissie, as ons kyk na die woord, verseker is daar nie fout by God nie. Hy is in sy spreekkamer. Hy wag. Met ander woord, wat ek vir jou wil sê vanmorgen, gebed werk van Godse kant, verseker. Jy weet, 24 uur is hy gereed om jou te ontmoet, om sy afspraak met jou na te kom. En of jy benauwd is, wil hy gesê het, of daar nou lelike goed is, goeie goed, maak die saak wat nie. God sê, ek is gereed. Van Godse kant af, het hy verwagting, dat jy soms soek. Kom ons dan terug na vers hoofdstuk 16. Ek dink nie gebed is een optie nie. Gebed is vir ons as Christene nie, jy kan as jy wil nie. Ek gaan vir jou net drie versies lees in Matteus 6, vers 5, 6, 7, 9. Net die eerste woorde, hoor wat staan daar. En wanneer jy bid, vers 5, vers 6, maar jy, wanneer jy bid, vers 6, vers 7, en as jylle bid, vers 9, so moet jylle dan bid. My boet en sissie, dis die optie by ons nie. Vir een Christen om meer as een oorwinnaar te wees, is dat een ding, is om na hom toe te gaan in gebed. Onthou, ek het laatst gesê, hy is die hoofd, ons is sy lichaam. Die enigste manier vir het lichaam om contact te maak, ja, skies, ek gaan het weer sê. Een van die maniere is om contact te maak met die hoofd, raai wat, is om tyd in sy teenwoordigheid te spandeer in gebed. Daar is geen ander, daar is min ander maniere wat die lichaam, dit wat in die hemel is, in besit kan neem. Dit is my tyd alleen met God. Onthou ek het gesê, ek is terug by Januarie se preek, God het goeie dinge vir ons in stoor, tieners, oomies, tannies, God het goeie dinge vir jou beplan vir hierdie jaar. Megan, God het goeie goed vir jou beplan. Hoe kry ek dit? Want dit is in sy koninkryk. Die manier hoe ek dit kry is dier sy Heilige Gees en dier gebed. Met ander woorde, as ek tyd spandeer by hom, dan kom die Heilige Gees en hy openbaar dit wat God vir my beplan het, wil hy gesê het, elke dag, elke oomblik, openbaar dat die dinge. Maar hoe kry ek dit? Een van die manier is in gebed. Wanneer ek toelaat, en ek te laatste sê, nie net ek praat die hele tyd nie. Gebed is nie net jy praat nie. Gebed is wanneer ons stil raak ook. En sê, Vader, praat met my. En God wil graag met ons praat. En daarom moet ek tyd met hom maak. En wanneer ek tyd met hom maak, raai wat, dan is dit die Heilige Gees, Chris, wat die goed vir my oopmaak. Ek is nou besig om te mediteer oor gebed raak, dis die Heilige Gees wat die goed oopmaak. En dis die Heilige Gees se hart. Hy wil vir elkeen vir ons oopmaak, dit wat hy met ons wil deel, nommer 1, maar nommer 2, vir meer as dit, hy wil invloed hê rondom my. Tieners, daar by PAS, Mia, God wil hê jy moet invloed hê om jou. Hy sê, Jesus sê, in Johannes 8, dink ek, vers 12, hy sê, ek was die lig, maar nou is jy die lig. Ek en jy moet lig wees. En daarom, die Bijbel praat vir ons as medewerkers. Hoe word ek een medewerker? Ek moet by my Vader uitkom. Hoor wat hy sê, so dat ek een medewerker kan word van sy koninkryk. Dan gaan dit nie net oor my nie, dis hoe om gebed, my boete, sissie, gaan nie net oor my nie,
Gebed is waar ik toelaat dat God met mij praat. Waar sy koninkryk kom in mijn leven. En ik dit laat manifesteer. Kom ons blij na 2 Kronieke 7 toe. 2 Kronieke is net na konings. As jy konings kry, dan kry Kronieke. En dan gaan ons na 2 Kronieke 7 vers 14 toe. Hou je vinger daar. Ek het vir jou gesê, God sal altyd die afspraak nakom. Gebed werk. Dit is Godse manier om gemeenskap met ons te hê. Hy roep in om te bid. Die tweede ding wat fout kan wees, gebed is Godse plan. Die tweede ding is daar fout met my, want ons praat nou, hoekom word gebed nie, hoekom is daar nie resultate nie? Die tweede ding wat ek wil sê, as jy geregverdig is, as jy tot bekering gekom het, dan sê Jakobus, ons gaan dalk nie so toe gaan, Jakobus 5, jy kan jy lees van vers 13 tot 16, waar die Here sê, die gebed van die regverdig is, het groot krag. As jy regverdig is, geregverdig is deur die bloed van Jesus Christus, dan sê Jakobus, jou gebed daarin het groot krag. Jy moet dit weet. Ek dink net ons krisis, ons weet nie wie ons is nie. Dit is 'n groot, groot sleutel. Wat Jesus vir ons gedoen het, en wie ons is in Christus. Die oomblik as ons dit ontdek, en ek dink dis 'n pad, dan gaan ons meer in autoriteit leef hier op aarde. Ek gaan dit weer sê. Die oomblik as ek ontdek wat Christus vir my gedoen het aan die kruis, dan gaan ek meer met autoriteit en gesag heers hier op aarde. Baie groot woorde. Reg, en die derde ding, wat kan maak dat daar nie resultate is nie, is dat ons verkeerd kan bid. Ek het laas ook gesê, mens kan verkeerd bid. Jakobus praat daarvan, as dit net gaan oor jou. En dan praat hy Matteus, as ek bid om gesien te word of om gehoor te word. Herhaling van woorde. As we ons selfsugtig bid, dink ek ook, is dit 'n rede dat ons nie resultaat het nie. En daarom dink ek, wil God hê dat ons werklik waar wees sy aangesig sal soek en sê, Here, wat is gebed? Is nie 'n mount sessie nie. Is nie 'n sessie waar ek my lysie afrol nie. Ons gaan na 2 Kronieke 7 vers 14. Hy begin in die Afrikaans sê, en my volk, oor wie my naam uitgeroep is, eindelijk staan daar, en as my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verootmoedig en bid en my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde wee, dan sal ek uit die hemel hoor, hulle sondes vergewe en hulle land genees. Hier is amazing skrif. Hy sê, hy begin weer, hy sê, en as my volk, oor wie my naam geroep is. Met ander woorde, in my Afrikaans, God sê, luister hier, en dis waar, luister, ons weet God is almagtig. God is soewerein, daar is niemand bokant om nie. En ek dink ons mis somtyds die soewereiniteit van God, ons verstaan nie, want ons het die manier van bid, ons sê, Here, niks is onmoontlik vir u nie, doen iets aan dit, doen iets aan my probleem, doen iets aan die aborties, doen iets aan die moorde, doen iets aan die oorloë. Dis hoe ons somtyds bid en sien, en as ek kyk wat sê hierdie skrif, dan sê ek, maar dis nie wat daar staan nie, God sê, al is hy soewerein, almagtig, alwetend, sê nog steeds, maar as jylle iets doen, dan sal ek iets doen.
Amazing. Wat sê God hier? Hy sê, as jylle, my volk, die mense wat my naam geroep is, is jou naam, is jou, het jy die naam van Jesus gekry? Ek maar praat? Ja. Ek gaan gauw vir jou lees, hou jou vinger daar, ek lees net gauw vir jou skrif. Hy sê in Johannes 14 vers 13, en wat jylle ook al in my naam mag vra, luister mooi, en wat jylle ook al in my naam mag vra, dit sal ek doen, so die Vader en Seun verheerlik sal word. Vers 14, as jylle iets vra in my naam, sal ek dit doen. Ek en jy die naam gekry van Jesus Christus. Ons het vanmorgen gesing. It's a name above all names. En die naam het hy vir my en vir jou gegee. En nou sê hy in hierdie skrif, vir die wat my naam ontvang het, as hulle iets doen. Ek het vir jou net gesê, daar is klomp boeddhiste wat bid. Klomp moslims, klomp, ek denk daar sal praat van moslims 1.3 biljoen vader. Maar God sê, wat sê hy? Hy sê, luister vir die wat bid, wat sê? Naam het. Potty, dis ek en jy. God sê, luister na die wat sê? Naam het. Dis vir hulle wat hy wag. Luister, slechte en goeie nuus. God wacht nie vir die politici nie. Hy sê nie die sondaars nie. Daarom sê hy sê, die wat my naam het, as hulle iets doen, dan sal ek. Hy wat almachtig is, sê, ek wacht vir die wat my naam het. As hulle gaan begin doen, dan sal ek. En dit boort my en jou, luister mooi wat ek sê, dit boort my en jou gebedslewe totaal te verander. In plaas van dat ek sê, Vader, dankie, doen dit, wil nie dit doen, wil, sê die Heere, oh, ek geef jou autoriteit, ek geef jou die mag en gesag, dat as jy dinge gaan doen, gaan dit plaasvind. Wat gaan plaasvind? Hy eindigde, hy sê, ek sê, jylle sondes vergene, en ek sê, land genees. Luister hier, ek en jy kan een verskil in hierdie land maak, in hierdie streek, as ek hier skrif lees. Amen. Ek en jy kan een verskil maak. Wat moet ek en jy doen? Kom ons lees dit. Hy sê, en my volk oor wie, en as my volk oor wie my naam geroep is, hy het gepraat van die jode, maar ek en jy het ook nou sy naam ontvang. Wat moet ons doen? As hulle verootmoedig. Was die toon jou gestel voor, van verootmoedig? Hoogmoed en trots. As God sê, christene, gelowiges, wedergebore christene, jylle sit met trots in jylle lewe. Jylle sit met hoogmoed. En Jakobus sê, God weerstaan die hoogmoedige. Maar hy gee genade aan die nederige. Ek moet my verootmoedig. Ek moet weer sê, Here, ek het die nodig in my lewe. Luister, hy praat met die kerk, hy praat met my met jou. Ek moet jy weer by die punt kom, waar sê, Here, ek het niks sonder u nie. Tjo. Weer afhankelijk raak van hom. Die tweede ding, verootmoedig, as hulle verootmoedig. En bid, teenoorgestelde van bid is, biddeloosheid. Hoekom bid ons nie? Want ons God nie nodig nie. Gaan te goed met ons. Ons het rijk, openbaring praat, sê, ons het rijk geword, en dan gaan goed met ons. Gebed is een plek waar ek sê, Heer, ek het u nodig. U is my alles. Ek kan nie sonder u nie. Maar as ons nie bid, dan sê ons, ek sort alles self uit. Ek kan het maak.
onafhankelijk van God. Bid, die derde ding is, en my aangesig soek. In die Oud Testament het God vir Moses sê, as jy my sien, sê dood. In die Nieuwe Testament sê hy, as jy my sien, is jy ook dood. Die self sterf. En Christus krijg gestalte in my. My boete en sissie, al drie hierdie goed, al drie hierdie goed is, ons het God nodig. En hy sê vir die kerk, hy sê vir my en vir jou vandag, Chris, jy moet jou verootmoedig. Beweeg weg van trots en hoogmoed. Jy bid, jy moet my aangesig soek. As jy dit doen, en jy bekeer van jy verkeerde weer, ek lees aan, ek gaan het weer vir jou lees, hy sê, en as my volk oor wie my naam geroep is, hulle verootmoedig en bid, my aangesig soek, en hulle bekeer van hulle verkeerde weer. Hy praat nie van sonde specifiek hier nie, verkeerde weer beteken, jy doen jou eie ding. En daarom hoef ek nie te, daarom bid ek nie. En daarom soek ek nie sy aangesig nie, hoekom, ek doen my eie ding. En nou sê, ons moet ons bekeer van dit. Dan is die belofte, ek sal julle sondes vergeef. Dit is sonde in Godse oë. Hy weerstaan die oogmoediges. God wil hê ons moet bid. Hy wil hê ons moet ons soek. Hy vergeef ons net nie. Hy sê, hy sal die land ook genees. My boete en sissie, die oomliks ek bid, dan maak ek contact met die boonatuurlijke, die hemelse. En luister mooi, die hemelse het dan die reg om te manifesteer in my leven en deur my leven. En daarom is gebed nie net een lysie wat ek gaan aframel nie. Gebed is wanneer ek tyd by hom spandeer, die koning van die heelal, die almachtige. En ek om toegang gee in my leven om in my te werk, maar om sy koninkryk te vestig deur my. Onthou, God het die almagtige, God die reg van heerskappy vir die mense gee. Ek gaan nie weer terug kan gaan soen toe nie. Hy het vir Adam Eva gesê, heers. En hulle het verloor. Dit aan die duivel gegee. En toe kom Jesus Christus, dis hoekom, luister mooi, dis hoekom Jesus mens moes geword het. Sodat God se wil deur Jesus Christus kan manifesteer en hy die werk van die sy, van die vent tot niet kon maak, die sleutels terugvat en toe sê, maar nou gee ek dit vir my kinders. Gaan dan in my naam. God het vlees nodig. Luister mooi. Ek gaan lees wat John Wesley gesê het. Weet julle wie is John Wesley? Weet julle wie is John Wesley, tieners? Ouer mense, wie weet wie was John Wesley? Dit is nie acteur nie, dit is nie filmster nie. John Wesley was een godsman gewees wat God krachtig gebruik het. En sy woorde was, dat hy net kry. Hoor wat hy gesê. John Wesley sê, God wil nie sonder die mens iets doen op aarde nie. En die mens kan sonder God ook niks op aarde doen nie. Luister mooi. God wil nie sonder die mens iets op aarde doen nie. God kry een lisensie. God kry die reg deur een mens om krachtig te werk op aarde. Luister mooi, ek gaan het weer sê. God kry die reg deur my en jou om sy koninkryk te manifesteer op aarde. Dis wat hy sê, wat ons gelees het. Hy sê, as my volk my aangesig soek, dan sal ek genees en ek sal heers. God soek een lichaam ook, hoes. Jegje, God soek een mens. En as een mens in gebed na om te kom, dan manifesteer sy koninkryk in die mens,
maak deur om. Dis ons medewerkers word. Dis een gebed, een tijd met hom, dan kom hy en hy werk in my leven, maar dan wil ook dan deur my leven werk. Kom ons blaai gauw na 2 Korintiërs 3 toe. Vers 18. Prachtige skrif. Ek kom ons lees vers 17 eers. Hy sê, en die Heere is die Gees, en waar die Gees van die Heere is, daar vryheid. Vers 18. En terwyl ons allemaal met onbedekte gezichten, soos in een spiel die heerlijkheid van die Heere aanskou, word ons van gedaante verander na diezelfde beeld, van heerlijkheid tot heerlijkheid, as deur die Heere wat die Gees is. Wat praat hy? Sê, wanneer ons hom ontmoet in gebed, en ons laat toe, laat die Heilige Gees in ons werk, die hemelse aan ons openbaar, dan word ons verander. En wanneer ons daar uitstap, in my stiltheid, dan sien mense Jesus in my en jou leven. Danie, dis waar die transformatie plaasvind. Dis waar die verandering plaasvind. Wanneer ek tyd by ons spandeer, in sy teenwoordigheid word ek verander, meer soos hy. En daarom nooi ons uit, my boete en sissie, krag in gebed. Krag in sy teenwoordigheid. God kan kragtige dinge, God kan deur gebed sy koninkryk vestig oral waar ek gaan. Ek en jy het daai gesag en mag ontvang. En daarom sê, hierdie mense, as, oor wie my naam geroep het, as hulle sal weet hoe afhankelijk hulle van my is, as hulle sal bid, as hulle my aangezicht sal soek, dan sal ek. God wil hê ek en jy, lees om het weer medewerkers word. God het gekies. God het gekies om te sê, ek die mens nodig. En ek en jy sê, Here, ons kan nie sonder u nie. En uit die verhouding, kan ons kragtige instrumente in sy hand wees. En dis gebed. Dis waar ek hom ontmoet, die koning van my lewe. En waar hy sy koninkryk laat kom in my, maar ook deur my. Wat vraag ek vir jou vanmôre? God wil hê ons met hom ontmoet, nummer 1, nummer 2, God wil resultate. Hy het 'n verwagting vir resultate. Wat is die resultate? Sy koninkryk, wat kom deur my in jou leven. Dis die resultaat. As my gebed gaan verander van 'n vraelys af, ek wil dit hê, en sê, in plaas van om God te vra om goed te doen, om te sê, Here, hier is ek, stuur my. Ek is bang, ek is benoud, ek weet nie hoe nie, maar Here, stuur my, ek is gewillig. En dis wat dit doen. Tieners, dat ons tyd by ons koning sal spandeer, en hy is die een wat ons verander, en sy teenwoordigheid verander ons, en sal mense Jesus in ons lewens sien. Matteus 16 vers 19, sê God, ek gee julle die sleutels van die koninkryk, ek kom ons lees dit, ek het 'n minuut, kom ons bly gou na soen toe, Matteus 16, groot skrif, klink amper soos groot christene. Nee, dis 'n prachtige skrif. Al die skrif is seker groot, maar hierdie is 'n amazing skrif. Matteus 16 vers 19. Hoor wat sê Jesus. Hy sê vir sy disippels, daai het gesê en ek en jy is nou sy disippels. Hy sê, en ek sal jou koos
die sleutels van die koninkrijk van die hemel gee. En wat jy ook al op aarde mag bind, zal in die hemel gebonden wees. En wat jy ook al op die aarde mag ontbind, zal in die hemel ontbonden wees. Dus ook om ek en jy medewerkers is. Maar ek kan net een medewerker wees van sy koninkrijk, als ik bij hom uitkom en sê, Isaac, is die hoof, ek is die lichaam. Amen. Hij is die hoof, ons die lichaam. Die hoof stuur die impulse deur die lichaam en dan doen die lichaam. Als die lichaam niet doen wat die hoof sê nie, dan noem ons dit gebrekkig. Dat is fout met die lichaam. Jalmien sal dit vir jou kan verduidelik. As die kop iets stuur vir die lichaam, en hy reageer nie daarop nie, dan noem ons dit abnormaal. En als ik tijd hier spandeer bij die hoofd, dan sê die hoofd vir die lichaam, en dan raai wat, dan word ons medewerkers. Anders is ons spastisch, abnormaal. Kom, sluit. Baie dankie Vader, dat die gemeenskap het ons wil hê. U roep ons na u spreekkamer. En u sê, ek wag vir julle my kinders. As julle my soek, sal hulle vind. As julle bid, sal julle ontvang. Dankie Vader, dat u getrou is. U sê op klomp plekke op die skrif, dat u wag. U sê, maar ons moet soek. Ons moet die aangesig soek. Ons moet die aanbid. Ons moet ons verootmoedig voor u en buig voor u. En erken dat die koning is, meester is van ons leven. U sê, as ons dit doen, dan sal u ons verhoor. U sal ons God wees. En Vader, dankie dat u ons opnieuw uitnooi vanmorgen om u aangesig te soek. U sê, is daar waar u ons sal verander, sal transformeer, dat ons meer en meer soos u sal lyk. My Vader, ek wil bid vir elkeen van ons wat hier is. Elkeen wat geluister het, help ons. Laat ons die afsprake met u wat ons maak, dat ons ons sal hou. En laat ons u sal ontmoet, elke dag. Want u wil krachtig in ons werk, maak deur ons werk. My Vader, ek bid vir ons. Ek bid vir ons. Ons wat die levende God, wat hoor en wat luister en wat sien, dat ons tyd met u sal spandeer. Zodat u ons sal transformeer om meer soos u te lyk. Dit is mijn gebed van morgen, Vader, in naam van Jesus Christus. Amen. Jy kan verder, ek gaan nie teruggaan, ek gaan lees bykie in 2 Kronieke. Hy sê, as ons dit doen, dan sal hy ons God wees. Hy sal weer hoor en hy sal weer luister. En ek wil u uitdooi, kom ons doen moeite om tyd alleen met hom te spandeer. En kom ons doen moeite om daai vrijdag, ek weet nog nie wat gaan gebeur daai vrijdag nie, maar ek te verwachting in my hart, dat iets gaan gebeur. Die tweede ding wat ek wil sê, vas loop baie saam met gebed. Vraag vir die Here, ek gaan nie nou daarover praat nie. Ek wil vir jou vraag, kom ons vas, en nie in die sin van kos op die stadium nie, ek gaan nog een uitnodiging maak, dat ons gaan vas van kos, dis Bybels, dat ons gaan vas van kos, maar ek wil vraag, enig iets anders wat jy ervaar, die Here met jou praat, om sê, Chris, ek wil hê en vas van die ding, kom ons doen dit, in plaas van, tyd op die WhatsApp, of ek ken nie eens al die goed, tyd in die koerant te spandeer, daai tyd,
gaan ek gebruik om te bid. Kom ons doen net een klein verskuiwinkie en ons kyk wat is die effect daarvan op ons levens. Hierdie week, kom ons sê, Here, ek gaan vas van die radio. As jy voel, dis wat die Here mee praat. Ek gaan vas van gesels op die selfoon, of besig te wees op die selfoon. En in plaas om dit te doen, gaan ek die aangezicht soek. Kom ons kyk wat is die effect daarvan. Ek het een verwachting dat God sê, hy gaan ons ontmoet. Hy gaan een krachtige ding in ons levens doen. Ons sal later gaan ons vast vir gebed, van kos, vir gebed, maar ons kyk dalk na volgende week, net na die paasnaweek. Reg, dankie Here dat u goed is. Dankie is koning van ons levens. Here, u wil hê, soos wat Willie gesê het, laat ons meer as oorwinnaars wees in elke situasie. En ek wil bid en vra, Vader, help ons. Help ons, laat ons meer as oorwinnaars sal wees hierdie week. Laat u lig sal skyn deur ons. Laat u koninkryk in ons sal kom, maar ook deur ons. Vader, laat ons effek sal hê. 'N koninklike effek sal hê met die mense met wie ons in aanraking gekom. Vader, ek bid in besonder vir tieners, waar hulle terug is by die skool, Vader, dankie, hulle sal lig wees. Hulle sal die heerlikheid sien en ervaar, maar hulle sal dit ook uitleef. Vader, u gee hulle krag, u gee hulle genade, en ons dankie daarvoor. Beskerm hulle, Vader, bewaar hulle van die bose. Bewaar hulle van die bose, Vader, is ons gebed. Die net vir hulle, ons ook, Vader, ek bid, dat u ons bewaar van die bose, en dat ons als leef in die volheid, wat u vir ons beplan het. Dit is my gebed vanmorgen, Vader, in die wonderlike naam van Jesus Christus. Almal sê, Amen.